Hallo allemaal, welkom bij nog een WiskundeMetMargie video. Vandaag begin ons die eerste video in die Differensiaalskaalrekeninge reeks en ons kyk net na inleiding. So in hierdie video gaan ons regtig net praat oor die terminologie wat jy moet weet, hoe jy goed moet neerskryf, soos die notasie en dan net 'n paar vinnige wenke oor wat ons gaan moet weet vir die einde van hierdie hoofstuk. So ons kyk na Derdegraadse grafieke en hoe jy bijvoorbeeld die gradiënt en goed moet uitwerk daarvan. Ons kyk na snelheid, tempo, ons kyk ook na goed soos differensiasie van die eerste beginsels of grondbeginsels, dan ook hoe jy die tweede differensiasie kry en goed soos dit. So, dis basis hierdie video, dis eintlik soort van 'n opsomming van die hele hoofstuk, so dit besef jou wat jy moet weet. Dis mini opsomming en dan van hierdie video gaan ons natuurlik uitbrei na al die ander video's toe en met voorbeelde. So hierdie video het geen voorbeelde nie, dis regtig net 'n inleiding. So kom ons begin. Die eerste ding wat jy moet ken natuurlik is notasie. So daar's baie maniere om differensiasie uit te beeld of te noteer, soos jy hier kan sien. En daar is basies hierdie df van dx. So net iets om op te let, hierdie lyntjie in die middel, dit is nie 'n breek nie. Ons dui nie 'n breekie aan nie. Dit dui differensiasie aan en hoe weet jy dit? Dis eintlik hierdie klein d voor daai f. Dus jy weet dat dit differensiasie is en nie 'n breek nie. Hierdie is df van dx, bedoelende dis die differensiasie van funksie van x in terme van x, so jy differensieer in terme van x. Dan is daar dy oor dx, dieselfde idee, want onthou y is gelyk aan f van x in baie maniere hoe jy 'n uitdrukking uitbeeld. So dis waar daai vandaan kom, of jy kan sê as f van x die gewone uitdrukking, dan is die differensiasie hierdie klein streepie van x, so dis die differensiasie van f in terme van x. Ok, hier is 'n groot d om differensiasie uit te beeld. Jy kan ook y met hierdie streepiekie hier so sit, soos 'n apostrofe, of differensiasie van in terme van x van y. En dan is daar hierdie, die kry verkeerd geskryf, so dan sal ook differensiasie van f van x in terme van x, en dis basies dieselfde as hierdie, maar jy skryf net die funksie se naam nou duideliker uit. Ok, wat ons gewoonlik gebruik, of wat ek gewoonlik gebruik, is hierdie een en hierdie een. Dit is vir my die mees algemeenste, en ek sien dit die mees in handboeke en ook in eksamens, so dit is dies wat ek ook gaan gebruik in my video's natuurlik. Dan is daar terminologie, en met hierdie terminologie bedoel ons die eerste differensiasie, en dit word ook die eerste afgeleide genoem, dis die ander woorde daarvoor, en dit is wanneer jy f van x vat en jy differensieer dit, of jy kry die eerste afleiding, en jy kry dan f gedifferensieer van x. Die tweede differensiasie is wanneer jy hierdie een vat en hom differensieer, en dan kry jy f met hierdie twee streepies van x. So hierdie streepies hierso, bedoel ons het dit gedifferensieer. So hierdie is tweede, daar's twee streepies, soos die tweede afleiding of die tweede differensiasie, en hierdie is net eerste differensiasie of afleiding, maar daar's net een streepie. Ok, dis al wat jy moet weet. As jy dit nie in terme van hierdie f van x sou skryf nie, en jy wou dit in terme van 'n uitdrukking met y skryf, dan is y jou eerste funksie op jou normale uitdrukking, dan het jy die differensiasie van y in terme van x, en dit is natuurlik jou eerste afgeleide, en dan differensieer jy dit weer, so jy doen 'n tweede differensiasie, of 'n tweede afleiding, en dis waar daai twee vandaan kom. Ok, en hoekom sê ek die hele tyd differensiasie in terme van x, want jy kyk na die x-waarde, jy differensieer met daai. Dit sal duideliker wees in die voorbeelde wat kom, maar dis net iets wat ek wou noem. Ok, so dis waar daai vandaan kom, en dis weer een soort van 'n bietjie van 'n notasie, maar dis net vir julle om te weet hoe daai kom. Dan onthou vir differensiasie is daar reëls, en ons gaan dit doen in die video wanneer ons regtig daaroor praat, maar daar is reëls om dit baie vinniger te doen. Anders kan jy het van eerste beginsels of grondbeginsels doen, soos hierso. En dan het jy hierdie waarde h, en h gaan na 0 toe probeer beweeg. So, hierdie is eintlik 'n funksie, en sê nou maar die funksie wat ons uitbeeld is 'n parabool, dan beweeg h dalk byvoorbeeld al die pad met hierdie funksie al die pad tot by 0. Tot dit hier kom, en dan kry jy 'n waarde vir daai funksie. So dis soort van hoe daai werk, en ons gaan 'n video oor limiete doen net om almal op dieselfde bladsy te kry. Daar is nie die mees belangrikste video nie, as jy weet hoe limiete werk is dit goed, maar ja, limiete is baie belangrik as jy differensiasie doen in terme van grondbeginsels of eerste beginsels. Al wat jy moet weet vir nou is dat
daar 'n spesiale uitdrukking is en in eksamens kan hulle jou vra om nie die reëls te gebruik om vinnig te diferensieer nie, maar hulle kan vir jou vra om al die pad van eerste beginsels of grondbeginsels te diferensieer. En dan moet jy hierdie formule kan gebruik. En natuurlik gaan ons voorbeelde doen, so ek gaan nie nou uitbrei daaroor nie. Dan het jy jou grafieke en kurwes. Ek gaan myself skuif sodat ek nie in die hele pad is daar nie. Okay. So, 'n kurwe gewoonlik bedoel ek is nie 'n raaklyn nie, soos julle hier kan sien. Die kurwe is in swart uitgebeeld. En vir elke kurwe nou het jy 'n raaklyn. So hierdie perslyn wat ek hier uitgebeeld het, is jou raaklyn. Wat bedoel dit? Dit bedoel jy het nou jou mooi kurwe en daar's 'n lyn wat die kurwe sny op 'n sekere punt. En in hierdie geval is daai punt hierso. En op daai punt is die punt natuurlik dieselfde, maar jou gradiënt daar is dieselfde vir jou kurwe en jou raaklyn. So jou raaklyn sny basies deur daai kurwe op 'n baie spesifieke punt en dan kry jy die gradiënt van die kurwe op daai punt. So daai gradiënt is nie noodwendig hierso waar nie, want hy sny daar anders te, byvoorbeeld. En hy gaan op elke deel van hierdie punt anders te sny. So hy gaan aanhou op 'n ander manier sny. So daai raaklyn is net die raaklyn met daai spesifieke gradiënt op daai punt. En dis wat ek hier vir jou sê, die gradiënt by die kurwe op daai punt is dieselfde as die gradiënt van die raaklyn by daai baie spesifieke punt. En die raaklyn, hoekom praat ons eers hieroor? Wel, sy gradiënt kan jy kry deur die funksie by daai punt te diferensieer. En dan kan jy sy gradiënt kry en dis hoe jy gewoonlik die uitdrukking vir daai raaklyn kry, want jy het 'n punt waardeur die raaklyn sny en jy kan die gradiënt van die raaklyn kry deur die funksie wat die kurwe uitbeeld te diferensieer en die x-waarde van daai punt daarin te substitueer. Natuurlik gaan ons weer voorbeelde doen, so subscribe en kyk uit vir daai video's. Dit gaan in hierdie reeks wees, so in die volgende paar maande wat hierdie een release. So dis net iets om te weet. Jy gaan vrae kry waar jy die uitdrukking vir die raaklyn moet uitwerk en dan moet jy weet hoe om sy gradiënt te kry want jy gaan sy punt hê. En natuurlik om die uitdrukking vir 'n raaklyn te kry moet jy 'n punt en 'n gradiënt hê. So dis hoekom hierdie diferensiasie goeters belangrik is vir daai. Iets anders wat jy moet weet is dat jy 'n normale lyn kry. 'n Normale lyn is loodreg aan jou raaklyn. So die produk van die gradiënt van die normale lyn met die gradiënt van die raaklyn gaan negatiewe 1 wees en dit is aan analitiese meetkunde verduidelik hoekom loodregte lyne soos die uitwerk in terme van hulle gradiënte. Maar weer eens, jy kort hierdie reël om die uitdrukking van die raaklyn te kan uitwerk. Dan praat ons oor derdegraadse grafieke. OK, en wat is 'n derdegraadse grafiek? Dis iets soos hierdie. So in al die ander grade en selfs tot op hierdie punt praat ons baie oor AX kwadraat plus BX plus C of MX plus C, so ons praat oor raaklyne of ons praat oor parabole en ons begin regtig in graad 12 'n bietjie oor derde graadse grafieke praat en dis goed wat soos hierdie lyk. Okay, dit het kurwes oral en soos twee draaipunte en dit lyk 'n bietjie mal. Maar hierdie is baie belangrik want jy gebruik regtig differensiaalskaalrekeninge of differensiasie om hierdie te kan teken en in graad 12 is dit belangrik. Jy moet weet hoe om hierdie te kan teken en alles uit te werk. Hierdie grafieke het gewoonlik 'n draaipunt. OK. En hierdie is die draaipunte. Maar by daai draaipunte het jy 'n lyn wat hier deur gaan. En hierdie gradiënte is gelyk aan 0. So dit bedoel, by daai draaipunte as jy die funksie wat hulle vir jou gee, diferensieer en dit gelyk stel aan 0, dan kry jy die gradiënte of die x-waardes waar die gradiënt gelyk gaan wees aan 0. En ek wou vir julle wys hoekom jy dit so kan stel want hierdie horisontale lyn het 'n gradiënt van 0. So dis waar daai vandaan kom. En weer eens, ons gaan voorbeelde doen. So hierdie is soos ek sê net 'n opsomming, moenie confused raak en voel jy gaan nie weet wat aangaan nie. Ons gaan voorbeelde doen. En iets wat jy moet weet vir hierdie derde graadse grafieke is as jou a-waarde positief is, dan gaan jou grafiek bo hierdie lyn wees of hy gaan soos hierdie kurf. Okay, so hy gaan nie noodwendig bo die x-as wees nie, maar hy kurf in hierdie manier. Hy gaan eers op voordat hy afgaan basies. En as jou a-waarde negatief is of minder as 0 is, dan gaan jy eerste afgaan en dan opgaan. OK, soos jy hier kan sien in die pers. En die draaipunte het ook 'n ander naam, dit word stasionêre punte genoem, net iets om te weet. En jy moet ook weet wat is lokale, jy het 'n lokale minimum en 'n lokale maksimum. So maksimum is as jou kurwe opgaan natuurlik, want jy het hier bo 'n waarde soos 'n berg, dit gaan op. En 'n minimum is soos
jy daal in 'n dippie af, so dit is 'n minimum. Jy het ook dan konkaviteit. So, dit het baie te doen met jou gradiënte. Konkaaf op, bedoel jou gradiënt gaan op, soos jou x-waarde styg. So, dink half aan soos een hyperbool. Of soos exponentiële grafiek in een manier. As jou x-waarde groter word, gaan jy al die pad op met konkaaf op. Met konkaaf af, gaan jou gradiënt afgaan of daal of negatiever word, soos jou x-waarde groter word. So, in daai geval is het soos een exponentiële kurwe wat van die negatieve kant afkom. Jou gradiënt gaan heel tyd soos die gaan, soos jou x-waarde vergroot. En jy kan het hier sien, hierdie is konkaaf af. So as my kurwe aangaan en my x-waarde vergroot, word my gradiënt die heel tyd meer en meer negatief, of gaan het meer na 0 toe. Ok? En vir konkaaf op, soos my x groter word, gaan hierdie gradiënt meer en meer na 1 toe stuig. Ok? Dan het jy geen gradiënt nie, en dit is wanneer jy basis geen kurwe mee het nie, en dit is basis as jy een reguit lyn het. Ok, jou gradiënt bly constant, en dan is daar geen konkaviteit. En afnemend van jou waarde gaan af, jou y-waardes word minder, en hierso weer eens afnemend, want jou y-waardes word minder, hierso toenemend, want jou y-waardes en jou x-waardes vergroot, en toenemend, want jou y-waardes vergroot ook. So dis het 'n ekstra ding wat hulle jou kan vra, is die grafiek opnemend of toenemend in daai kwartier of intussen hierdie x-waardes. So hierso het ek net vir julle mooi probeer uitbeeld wat eintlik hier aangaan. So as jy 'n kubiese grafiek het, dan as jy dit diferensieer, kom jy by 'n kwadratiese grafiek uit. En as jy dit weer nog 'n keer diferensieer, het jy 'n reguitlyn grafiek. En hier kan jy het grafies sien, so ek het gesê vir my kubiese grafiek het ek x tot die mag 3. Vir my, as ek hom differentieer, kom ek by 3x kwadraat uit, wat 'n parabool is. En dan as ek die 3x kwadraat differentieer, dan kry ek 'n reguitlyn grafiek. En in elke geval, toon die een wat jy na toe differentieer, die gradiënt aan. En eindelijk moet ek het so wys, want dit hierdie een is die gradiënt van daai een en hierdie een is die gradiënt van daai een. So dis elke keer as jy differensieer dat jy die gradiënt kry. OK. En die gradiënt is belangrik want jy stel dit gelyk aan 0 en dan kry jy die x afsnitte van die volgende een wat jy wil teken. So die gradiënt van hierdie een gelyk aan 0 gee vir jou die x waarde van die draaipunt basis, maar ook van hierdie ouetjie se afsnitte. En die as jy hierdie een differensieer en jy stel hom gelyk aan 0, dan kry jy weer eens die x-afsnit van jou reguitlyn grafiek. OK, maar jy kry ook dan die draaipunt van hierdie een. So dit is hoekom dit goed is om te weet om te differensieer, want kan jy help om baie vinniger hierdie goed te teken. En weer eens, jy kan die gradiënt gebruik om te sien of iets konkaaf op of konkaaf af is. So as ek kyk vir hierdie deel, so waar my x-waardes negatief is, is my gradiënt negatief. Bedoelende, hierdie is konkaaf af. By hierdie deel is my gradiënt positief, as ek het so intrek, dan is hierdie konkaaf op by hierdie deel. En by hierdie inflexiepunt, hier heel onder, is die gradiënt gelyk aan 0, so my konkaviteit moet gelyk wees aan 0 by daai draaipunt. Ok, so dis goed wat jy kan sien, as jy nie seker is om hierdie konkaviteit uit te werk of te sien, net soos met jou oog nie, kan jy 'n parabool gaan teken. En hoe kry jy daai parabool? Wel, as jy reëls ken van hoe om 'n kwadratiese funksie of 'n parabool te skryf, kan jy jou kubiese funksie vat, hom differensieer, en dan kan jy daai gaan teken. En dan weet jy waarom die konkaviteit te sien, waar jou draaipunte moet wees, jou x-afsnitte, alles. Ok, wel, meer jou draaipunte, want die x-afsnitte van 'n parabool is die draaipunte van die kubiese funksie. En hier sit 'n klein opsomming wat ek nou net genoem het, so jy kan die screenshot, ek sal dalk 'n bietjie inzoom. Ok, so 'n kubiese funksie se draaipunte is die x-afsnitte van 'n kwadratiese funksie. Die inflexiepunt is die draaipunt van hierdie ou, en die draaipunt van hierdie ou is die x-afsnit van jou lineêre grafiek. Ok, en ek dink ek het al daai goed hier genoem. Ok, dan is daar iets wat optimale punte genoem word, en jy kan dit ook in 'n grafiek sien. En hoe jy dit gewoonlik kry, is jy kry die f van x en waar daai gelyk is aan
0. So jy kry die eerste differensiasie, jy stel dit gelyk aan 0 en dan kry jy die x-waarde daar. En dan moet jy weet of dit 'n minimum of 'n maksimum is. 'N minimum is gewoonlik aan die einde van 'n gelukkige gesiggie as jy so daarna kyk en 'n maksimum is aan die bokant van 'n hartseer gesiggie. So daar's jou maksimum. So in hierdie geval, as ek gesê het, hierdie is hoe vinnig ek ry en hierdie is 'n parabool om aan te dui hoe vinnig ek ry. En hierdie is my brandstofverbruik op die y-as. Waar is die beste spoed wat ek moet ry sodat ek die minimum hoeveelheid brandstof verbruik? Dan sou dit by 'n minimum waarde gewees het. Ek wil die minimum brandstof verbruik, so dan gaan kry ek die minimum waarde of die lokale minimum. En soos jy kan sien, hierso, as ek 'n lyn trek, het ek 'n reguit lyn. Bedoelende, daar's geen verandering in die y-waardes nie, so my gradiënt is 0. So my f van x waarde is gelyk aan 0, soos die eerste differensiasie van x waarde is gelyk aan 0. En ek kry by daai punt die x-afsnit of die x-waarde, dit hoef nie 'n afsnit te wees nie, is net die x-waarde van daai draaipunt of infleksiepunt, en dan kry ek die optimale spoed wat ek moet ry om die minste brandstof te verbruik. Dan, die laaste ding wat ons oor wil praat, is tempo en snelheid en veranderingstempo. So, tempo is hoe vinnig iets verander, of die gemiddelde snelheid, en die veranderingstempo is die gradiënt van 'n grafiek, so die afgeleide. Ok, so dit is die. Ok, of as jy dit soos die wil skryf, afhangende hoe jou uitdrukking lyk. So, die gemiddelde gradiënt of gemiddelde tempo van verandering kan soos hierdie geskryf word. So let op, dit is nie die eerste afgeleide in hierdie geval nie. Dit is, as dit die eerste afgeleide was, sou jy daai limiet gehad het van h wat na 0 toe gaan. So hierdie is nie daai nie. Hierdie is sonder daai limiet van 0. Maar as jy die oombliklike veranderingstempo wil kry, soos op daai oomblik, net die gemiddelde wat jy oor die hele afstand gery het nie, maar nou dadelik as ek nou versnel, wat is die veranderingstempo? Dan moet jy die eerste afleiding gebruik van grondbeginsels. Ok, so daar is net 'n wenk, jy gaan het nodig hê. En een ding wat jy moet oplet is dat snelheid gelyk is aan die differensiasie van afstand oor tyd. En jy kan het ook as S van T skryf, want S is gewoonlik gebruik om afstand aan te dui. En as jy versnelling wil kry, dan is dit die differensiasie van snelheid of die tweede differensiasie of die tweede afleiding van afstand. So ja, as jy van 'n uitdrukking van afstand tot by die versnelling wil kom, dan moet jy jou snelheid differensieer of jy moet twee keer jou afstand differensieer om by versnelling uit te kom. Ok, daar is die inleiding. Ek hoop het sin gemaakt, ek hoop ek julle nie die mekaar gemaakt nie, of soos ek gesê het, hierdie kan meer as 'n opsomming gesien word. As dit julle gehelp het, asseblief thumbs up, subscribe, en as ek julle totally die mekaar gemaakt het, sit dit in die comments, en ek hoop ek het nie, maar ja, dan kan ek julle hopelik reg help, en dan sien ek julle in die volgende video oor limiete. Lekker dag, bye!